Vir ons skriftuurlesing wil ek hê jy moet vir my saam blaai na die boek van Efesiërs 5 vanaf vers 14 tot en met 17. Daarom sê hy, ontwaak jy wat slaap en staan op uit die dode en Christus sal oor jou skyn, pas dan op dat jylle nie nauwgezet wandel nie, nie as onwijses nie, maar as wijse. En koop die tyd uit, omdat die daar boos is. Daarom moet jylle nie onverstandig wees nie, maar verstaan wat die wil van die Heere is. Ek wil even teruggaan hier na vers 14, is amper komische gedachte wat hy gee. Hy sê, ontwaak jy wat slaap en staan op uit die dood. Pas op dat jylle nie nauwgezet wandel nie, maar as wijses. En gedeelte waarvoor ek baie lief is om aan te haal, as jy koop die tyd uit, omdat die daar boos is, daarom moet jylle nie onverstandig wees nie, maar verstaan wat die wil van die Heere is, en ek gaan vanoggend net tot so ver lees, en kom ons buig die hoofde. Ons hemelse Vader, baie dankie dat ons op die Sabbatoggend in die huis kan wees, Heere, dat ons die aangesig kan opsoek, Heere, dat ons die boodskap sal verstaan, dit wat hier geskrywe staan, dat dit tot ons sal insink. Seën ons in hierdie uur, is my gebed in u naam, amen. Is een voorreg om vanoggend weer hier by sentraal te wees, ons het mekaar baie lang klaas gesien, ons het baie lekker verwelkoming gehad, en dis wat Paulus sê, jy moet nie die samenkomste van die heiliges, Rika, moet ons nie nalaat, the gathering of the saints, vir ons met gereelde lidmate baie welkom. Vir ons besoekers, ek sien die besoekers hier nie, laat ek so 1 of 2 gezichte, op die galerij kan ek nie sien nie, ek sien dit vir Andrew daar achter, baie welkom, vir ons ouwens wat ingeskakel op die kanaal waar hulle mag bevind, ook baie welkom hier by ons praatjie vir ochend, om voor te berei vir die krisis. Die tyd gaan ongelooflik vannacht voorbij, iemand het nou dag vir my gesê, die tyd vlieg en die hoeveelste maand van januari is ons. Toe sê ek vir ons is die derde maand van januari, is ons derde sabbat vir die nieuwe jaar. En as jy vir my moet vraag, luister, wat onthou jy van 2023? Wat staan vir jou uit van 2023? Is dit nie baie goeie prentjie wat ek vir julle gaan skets nie, is my praatjie nie, sommer net so voorsmaak ter inleiding van my praatjie, so julle moet met my geduldig wees. Wat onthou ek van 2023? Ek onthou die Russiese inval in Oekraïne. Ons sien die geveg hier tussen Israel en Palestina, hier in die Gaza-strook. Dis dinge wat by my eweskielik opkom, wanneer daar vir my hierdie vraag gevra word, reeds, die syfers het eergister geraak, so aan 25.000 al reeds dood in Palestina. Ek weet of julle weet nie, Goliath het hier uit die Gaza-strook uitgekom. En, ons kan nog so verder gaan kyk, gerugte van oorloë. Ons hoor dit, ons sien dit op die nuus. Ek is baie lief om na dokumentêre programme te kyk, en sy gaan kyk hier na lande soos Somalië, Suid-Soedan, 30.000 mense in 'n vlugtelingskamp, strukture van takke en lappe, en die wêreld definieer dit as 'n humanitêre krisis. En ek onthou, iemand het eergister vir my iets aangestuur, omtrent Nigerië is die grootste land in Afrika, 50% is christene, 50% moslims, George, my reg help. En hulle sê, iewers oor December is Jesus 140 christene in Nigerië vermoor. Hulle huis is afgebrand, hulle verleie waar hulle woon is aangeval en afgebrand. Hulle kry die skuld vir die klimaatsverandering. En ek het die ander dag gepraat met baie goeie vriend van my, net een oomblik, een gedachte gewissel, klimaatsverandering en sovoorts. As jy gaan kyk na die onlangse aardbewing in Japan, iets 7. iets op een Richterskaal, en hy sê, hy het geluister in sy motor terwyl hy Kaap toe ry, hoe hier een baie bekende of geleerde op hierdie gebied sy mening lig. Hy sê hierdie aardbewing en die naskokke, die intensiteit en die ritme, die reelmaat
is ongeken. En ons kom af hier in Suid-Afrika, kan hele dag oor Suid-Afrika se korrupsie praat. Verlede jaar November, sy rapport, een van die opskrifte, ek is nie so lief om na die nuus te kyk, een van die opskrifte was, 2025 sal 50% van Suid-Afrikaners honger gaan slaap. Is dit nie verskriklik nie? 1800 jong dogters oor die ouderdom van 14 verval in swangerskappe. 20.000 moorde verlede jaar, as ek my syfers reg het. En watter gedeelte van die skrif het ek het aangehaal, wil die gemeente vra, uit watter gedeelte van hierdie praatjie, of hierdie vinnige opsomming, hierdie oorsig, het ek dit aangehaal? Matteus 24. Hy sê, daar sal daar wees van smarte. Ek luister die ander dag, hier op Afrikaanse nuusprogram, as 'n baie bekende professor in teologie. Ek gaan nie om op die spot sit vanoggend nie, en die omroeper praat met hom oor die dinge wat ek vir julle hier voorlê vanoggend, en ek is baie lief om na hierdie professor teologie se praatjies te kyk. Hy is nie 'n Seventh Adventist. En ek is baie nuuskierig om te hoor wat het hy te sê, wat is sy mening rondom dit wat ons ervaar. Die omroeper vra hom, wat sien jy in dit? En die aand kyk ons na hierdie nuusprogram, en baie teleurgesteld is ek, wanneer ek sy opinie hoor, hy maak dit eintlik uit as alledaags. Baie teleurgesteld, die platform word vir hom geskep, om die Noag boodskap uit te bring, om te sê, die tyd het aangebreek, om in die ark in te kom. Matteus 24 staan geskrywe, wanneer die vye boom sy tak beginde sagwaard en die blaar beginne bot, dan is wat naby. Die somer is naby, wanneer julle hierdie dinge sien. Die disippels vra hom hier op die Olyfberg, wanneer sal u koms wees? En hy sê, wanneer julle hierdie ding sien, hy sê, slaan ag op my woorde, neem notisie. Die Engels sê, take note of behold. Wanneer julle hierdie dinge sien, moet julle weet, die koms is naby. Ons kan saam blaai na die boek van Matteus 24, dis waar ons gaan werk vir oggend. En my praatjie is, hoe berei ek voor vir die krisis? Hier in Mei 1915, ek dink amper het was die Eerste Wêreldoorlog in Duitsland, 'n skrikbewind gevoer, hy het geveg, het was het in Engeland, in Frankryk, ek was nie een vooraanstaande leerling op hierdie gebied van die geskiedenis nie, in Engeland, Italië, en hy het eindelijk hierdie ouwens geboelie hier in die Atlantiese Oceaan, wat hier gevaar het, en hy het vir hulle gewaarsku, hy sê, as ek julle oor die Atlantiese Oceaan sien vaar, gaan ek vir julle torpedo. Ek gaan julle aanval met torpedo's en ek gaan julle sink. In hierdie tyd was daar 'n oomie, hy was 'n baie bekende kunstdirekteur, Lloyd George Devine. 'N direkteur van 'n baie bekende kunsgalery. En hy was geïnteresseerd in 'n veiling, ek dink het was van pottery, iewers aan die ander kant van die Atlantiese Oseaan. En hy het besef, indien hy iemand sou stuur die gevaar van hierdie Duitse aanvalle. Hy het die jongman wat vir hom gewerk, die ookie was 'n meester op hierdie gebied, en dit het by hierdie jongman uitgekom. Jou werkgewer het dit dalk in gedagte om jou oor die Atlantiese Oseaan te stuur, en opgewonde gaan hierdie jongman
na meneer de Wien toe en hy sê vir hom, ek het gehoor van die planne, ek sal graag wil gaan, meneer de Wien verduidelik om die risiko, die oukie sê vir hom, ek het reeds voorberei, ek is een baie goeie swemmer, hy sê ek het vandaar al reeds in een bad ijswater gelê om myself te conditioneer vir die Atlantiese Oceaan indien daar iets sou plaasvind en hy het meneer de Wien, het hy ooreed om op hierdie skip die Lusitania te sit en hy sê hier oor die Lusitania word gesink soos Duitsland beloof het en 5 dae na die tyd toe pik hulle 'n reddingsoperasie hierdie jong ookie op hier in die Atlantiese Oceaan en hulle vra vir hom hoe het jy oorleef? Hy sê want ek het voorberei en die vraag is vanoggend berei ons voor een krisis of berei ons voor binnen in een krisis? Ek dink die antwoord is voor die hand liggend. Ons berei voor die krisis. Hier in Matteus 24 en Markus 13 en Lukas 21 gee Jesus ons 'n klomp waarskuwings, tekens om na te let. Meer as 20 verskillende tekens gee hy vir ons, wanneer julle hierdie dinge sien. Hy gee nie ons 'n opdrag om die tyd van sy koms te bepaal nie. Wat is sy opdrag aan ons? Om ons karakters te vorm, om ons harte aan te pas vir sy wederkoms. En ons sien, ek dink het is in die jaar 2000 gewees, hoe mense voorspel het, Jesus gaan kom, en hy het nog steeds nie gekom, en ek sien, in die jaar 2027, 2028, is daar weer voorspellings, Jesus gaan kom. Dit is verblydend om te sien, dat daar mense agslaan op die tekens en besef, dat sy koms naby is, maar dit is nie my werk, om die tyd te gaan bepaal van sy wederkoms nie. En ek gaan vanoggend een gedeelte voorhou van mevrou White, is ongelukkig in Engels, julle verstaan allemaal Engels. Sy sê, God gives no man a message that it will be 10 or 20 years before this earth's history shall close. He would not give any living being an excuse for delaying the preparation for his appearing. Hy sal niemand 'n verskoning gee nie. Hy sê, en is vir my baie belangrike gedagte, every soul who claims to be his servant, as if every day might be his last. Want dien ek aanspraak maak, dat ek sy dienskneg is, sal ek aanspraak maak of besef dat elke dag eindelijk my laaste dag moet wees. Ons blaai saam na die boek van Matteus 24 vers 42 tot 44. Hy sê, waak dan, omdat julle nie weet wat uur julle Here kom nie, maar weet dit, as die huisheer geweet het in wat nagwaak die dief sou kom, so hy gewaak het en nie toegelaat het dat in sy huis ingebreek word nie. Daarom moet julle ook gereed wees, want die seun van die mens kom op een tyd of op een uur dat wat, dat julle dit nie verwag nie. Wat sê hy eintlik vir my? Sy koms is onverwags. So dus moet ek permanent in 'n toestand van gereedheid wees. Dit is eintlik wat hy sê. Ek lees 'n gedagte die ander dag, ek onthou wat ek gelees het, maar ek pen dit neer. Die finale gebeure gaan so vinnig, so onverwags plaasvind, dat selfs die wat in geregtigheid wandel, selfs die regverdiges, sal versla of verbaas of verras wees. Ek weet nie of daar 'n ander woord is om dit dalk beter te beskryf nie. Sy versoek is dus nie dat ons die tyd sal ken nie, maar dat ons harte konstant met hom in verbinding sal wees. Hoe sal ek en u dan leef in die tyd wanneer hy kom?
of in die tyd van sy terugkeer. Hy geef ons so 'n paar drie praktiese leidrade hier in hierdie selfde gedeelte wat hy vir ons gee. Waak dan, omdat jy nie weet watter uur jylle Here kom nie, maar weet dit, as die huisheer geweet het in watter nagwaak die dief sou kom, sou hy gewaak en nie toegelaat het dat ons huis ingebreek word nie. Daarom moet jylle ook gereed wees. Take hold, neem kennis, as jylle hierdie dinge sien, en om in geloof hierop acht te slaan, om te weet, die koms is nabij. En wat is sy bekommernis? Hier in Matteus 24 vers 3, wat is sy bekommernis? Hy is bekommerd, en hy sit op die lyfberg, en sy disciples kom na hom en sê, vertel ons, wanneer sal hierdie dinge wees, en wat is die teken van die koms en van die volleinding van die wereld? Met wie praat hy hier? Hy praat met ons, hy praat met sy kerk. Hy in vers 4 sê, daar sal valse leraars wees, valse Christusse sal daar wees. Ek kyk die ander dag iets wat hier op, is het YouTube waar het opkom, is een oomie, Padre Pius. Ek denk Padre beteken vader. Die skrif sê, ek het net een vader, is my vader in die hemel. Hierdie oomie is gebore hier in die 1880s in Rome. Hy het een baie groot aanhang gehad, tot selfs na sy dood. Hy het siekes gezond gemaakt, blindes laat sien. Hy het selfs die 5 wonde wat Jesus aan die kruis opgedoen het, het hy sê hulle. Valse Christus, en hy het een baie groot aanhang. Pas op vir die valse Christusse of valse misleiding. En verder lees ek op 'n ander plek, die vervolging sal so gesofistikeerd wees, dit sal so goed wees, so nabij aan die waarheid, en wanneer sal ek die waarheid ken? As slegs as ek met die waarheid loop, en die waarheid bestudeer, om die vervalsing bloot te lê. En dan sê mevrou White, in haar geskrifte, ek kan nie onthou waar ek uitgehaal het nie, hy sê, the critical need for this crisis hour of Earth's history is men and women totally commit to Christ, filled with the Holy Spirit, anchored in the truth of God's word, and sharing the message with friends and neighbors. Doen ons dit. Geanker in sy woord om hierdie boodskap met anderen te deel. Is ons geanker in dagelikse studie en oordenking en meditasie om hierdie gedagtes te deurdink en op hierdie gedagtes te hinker. En dan gaan ek voort in Engels. Sy sê, none but those who have fortified the mind with Bible truth will stand through the last great conflict. Ons het vanoggend 'n praatjie gesien hier van 'n sponsie wat hulle net is, hulle net wat die sponsie in die water gedoop het, nee? Prachtig kom die kinderstorie in, wanneer ek my gedagtes met Bybelse waarhede opsuig, absorbeer. None but those who have fortified the mind with Bible truth will stand through the last great conflict. God geef ons 3 wenke in die skrif wat ons kan gebruik deur hierdie krisis. Tyd 2 is in die vorm van die story, ander een is hier in die skrif. Die story word vertel van 'n ou afgetrede pastoor in China, profes of pastor Robert Wang. Hy was, ek dink, 84 jaar oud afgetrede. En hy was in China in die tronk gegooi vir 12 jaar. En hulle vra vir hom, leraar, hoe het jy dit reg gekry? Vertel vir ons, hoe het jy dit oorleef in die tronk? En hy vertel sy merkwaardige verhaal. Hy sê, jy sien, vir 12 jaar was ons hier in die tronk, die eerste 4 jaar was ek toegesluit saam met 3 ander gevangenes.
in 'n baie klein sel. Eindelijk geen spasie nie, geen ablisiegeriewe nie. Eindelijk chaotiese omstandighede. Hy sê die volgende 4 jaar was ek ondergrond toegesluit, precies in dieselfde omstandighede. Hy sê in die laaste 4 jaar moes ons harde hande arbeid boogrond verrig. Die gevangenis is nie op hulle name genoem, hulle het nommers gehad, wat noem hulle dit anders, die inmates. En terwyl hy buite besig is om te werk, hoor hy die bewaarde roep, gevangene 1-2-1. En hulle kry nie gevangene 1-2-1 en hy roep weer 1-2-1 en 1-2-1 reageer en hy roep weer 1-2-1 en Robert Wang besef 1-2-1 is die lied in hulle liedereboek. Dit is een lied wat ons vanoggend gesing het, een van Andries gunsteling liedereboek, af liedere in die ons sangbundel, gee my die Bybel. Hulle is toegelaat om eenmaal een maand een baie kort briefie vir hulle families te skryf. Hulle het hierdie snaakse skrif. Kort, baie kort, eenmaal een maand en hy skryf in sy briefie vir sy ma 1-2-1. En sy ma ontvang die brief en sy besef onmiddellik dit is die lied in die liederboek gee my die Bybel. Die familie van die gevangenisse is toegelaat om vir hulle mense in die tronke seep te maak en te stuur. En hierdie ou tannie het vir haar seun 'n seep in die tronk gemaak, 'n koekie seep, en sy het hom uitgehol en sy het 'n klein sak bybeltjie in die hande gekry en toegedraai in plastiek en in die seep toegemaak, gekamoufleer en sy het hom gestuur. Hy sê, dit was my behoud, dit was my companion in hierdie 12 jaar, die Bybel. Hy sê, dit is wat ek dageliks mee gewerk het. Dit is wat my dageliks in stand gehou het. Dit is wat gemaak het, dat ek vir 12 jaar kon oorleef. Hoe opgekoppel is ek en u met die Heilige Skrif? Dit is die eerste wenk wat ons kry, is die Bybel. Hoe berei ek voor vir die krisis? Die Bybel. Die tweede wenk, wil ek hê ons moet gaan hier na Lukas 21 vers 34 tot 36. Hy sê, maar pas op vir julleself, dat julle harte nie miskien beswaar word teen swelgery en dronkenskap en sorge van die lewe nie en die dag julle nie skielik oorval nie. Want soos 'n struik sal hy kom oor almal wat op die hele aarde woon. Waak dan en bid altyd deur, sodat julle waardig geag moet word, mag word om al hierdie dinge wat kom te ontvlug en voor die seun van die mens te staan. Hy sê pas op vir julleself dat julle nie harte nie miskien beswaar word deur swelgery en dronkenskap en sorge van die lewe nie ensovoorts ensovoorts. Die swelgery en dronkenskap, hierdie dronkenskap is nie net die inname van alkoholiese stowwe nie, die dronkenskap van die lewe wat die lewe jou bied. Ek maak gister, kyk ek een van die opskrifte op die Burger in gister se koerant is, en ek wil hê Michelle moet vir my kyk, sy het dit genoem, so 'n bietjie geraak aan dit in haar praatjie vanoggend. Hulle sê daagliks in Suid-Afrika meer as 100.000 kinders word seksueel geteister deur sosiale media, deur die selfoon en die rekenaar. Is dit nie skrikwekkend nie? Die sorge van die lewe en dronkenskap en swelgery en die dag julle nie skielik oorval nie. Kom ons kyk wat sê vers 35. Hy sê, want soos 'n struik sal hy kom. Wie is hy? Ons Vader span hy vir ons strikke.
Ons Skepper span hy vir ons strikke oor ons voetpaadjies. Wie is hy? Die Satan. Ons op die plaas groot geraak en daar was baie voetpaadjies van die een kamp na die ander kamp. Daar moes ons partymal deur heiningdrade klim wat die voetpaadjie na gelei het en dan deur na die volgende voetpaadjie en hier was baie strikke gespan om hasse te vang en as jy nie die strik nie geken het nie, dan is dit so makkelijk om in dit verstrengel te raak. Gewoonlik is dit die plaashonde wat dit ontgeld het om die strik in te gaan en hierdie strik maak 'n skuifknoop en die dier op 'n wreedaardige manier wurg hy homself dood hier in hierdie strik. En dit is wat Satan doen, om vir ons strikke te span op die hele aarde. Hy sê, waak dan en bid altyd deur, sodat jy waardig geag mag word, om al hier dinge wat kom, te ontvlug en voor die seun van die mens te staan. Hoe lyk ons waak en bid vanoggend, wanneer ek kyk na hierdie vers, en ek het hier 'n Engelse nota gemaak. Die grootste gevaar is om perspektief te verloor, to allow to shape the thinking. Ons het twee wenke, is gee my die Bybel, en die tweede wenk is, om te waak en te bid. Die derde wenk, Matteus 25 vers 44, excuse, ek het hom iewers gemis, jammer vir hom, Matteus 24 tot 45, kom ons blaai gerus na Matteus 24 tot 45, Matteus 24 vers 45, wie is dan die getroue en die verstandige dienskneg, vir wie sy Heer oor sy diensvolk aangestel het, om hulle voedsel op tyd te gee. Gelukkig is daar die dienskneg, vir wie sy Heer as hy kom, op hierdie manier besig sal vind. Waarmee sal die Heer ons mee besig vind, wanneer hy kom? Hier was een sendeling, Abraham Leroux, hy was ook hier in China, hy is op 'n vroeë ouderdom, is hy dood. Hy het sendingwerk gedoen hier in China. Hy het geen resultate van sy arbeid het hy gesien nie. Hy was getrou en hy was besig en hy het gegaan en hy het die boekie Steps to Christ. Wie ken die boekie Steps to Christ? Het hy gegaan en hy het hom vertaal in Chinees. En vandag is daar oor die 500.000 Seventh-day Adventiste in China. 'N getroue dienskneg wanneer ons Bybels getrou is. Bybelse getrouheid lei tot aksie. Waarmee vind ons ons besig? In 1844 was daar 'n klein groepie jong mense wat die Bybel bestudeer het en gewaak en gebid het en getrou gewees en daar was teleerstellings op hulle pad. Ek praat van die 1844 teleerstelling. Gelukkig ken ons die geskiedenis hierachter. Hier in die 1860s toe stig hulle kerk God's Church. Vandag die sewende dag Adventiste kerk. 21 miljoen lidmate, oor 215 lande, getrou gewees, getrou. En hier in Matteus 25, gaan Jesus terug na die vraag wat hom gestel is in Matteus 24. Wanneer sal hierdie dinge wees? En hy gee hulle die antwoord in die vorm van 'n gelykenis.
van die 10 maagden, die 10 dienst, die 10 dienstmeisjes. Wat wacht tot op middernacht, hier die donkerste tijd van die nacht. Ik lees die boek van mevrouw White. Ik ga nu jok, ik heb nu die naam ontgaan, Rika. Early Writings. En zij noemt hier gedeelte The Midnight Cry. En ze zei, there have been a terrifying time. Ik moest dit gaan Google. Wat betekent hier die woord? Andries, je kan het volgens dadelijk naast terrifying time, jy is Engels onderwijzer. Ik moest hier die woord gaan opzoeken. Een moeilijke tijd. Een donker tijd. Dat wordt niet van die 12 uur middernacht genoemd. Dan zal die huisheer kom. 2 Thessalonicense sê, the rapid increasing of darkness. Waarmee zal ons bezig gehou word? Zal ons die loon ontvang met die woorden mooi so goeie een? Ek kan nie hoor nie, hulle praat so sag. Mooi so goeie een? Getrouwe diensknecht. Oor hoeveel was je getrouw? Oor weinig. Oor hoeveel gaan ik jou aanstel? Jolien mompel net so van mij. Oor hoeveel, Jolien? Oor vele gaan in die poorten van jou, Heer. En dat is mijn gebed volgend voor elkeen wat opgedaag het, elkeen wat naar die uitzending gekyk het. Laat ons hier die 3 wenken. Om die Bijbel ons maatstaf. Wat is die volgende wenk? 3K, te waak en te bid, die laatste wenk, getrouw te wees, amen. Kom ons sluit die oor. Ons hemelse Vader, baie dankie, dat ons na die stem kon luister, Heere, dat ons dit, wat u vir ons voorskryf, hier die riglyne, ernstig sal opneem, en dat ons dit sal toepas, om hier die woorde uit die mond te hoor. Mooi so, gaan in die poorte van my hemelhuis. Amen.